May the road rise to meet you and the sun kiss your face. May there always be a miracle waiting just to bless your day. Life won't always hand you roses, don't let it get you down. Keep your eyes on what your goal is and your feet on solid ground. Take this with you where you go. You are love, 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 loved. You are loved, yeah, you are. You are love, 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 loved. You are loved, yeah, you are. Might you walk courageously through the valley. Hallo julle, baie welkom weer by Vrydag. Ai, daar is 'n koue dag vandag. Ons is hier kom kuier hier so saam mense by Pinnacle Point. Kan julle glo die plek? Dis 'n wonderlike plek hierdie. Definitief nie mense van ons dam. Heerlike tyd hier gehad en terwyl ons hier rondgeloop het, het ons bietjie onder daar so 'n golfklub hier onder. Het ons hier deur 'n tonnel geloop het onder deur die golfbaan gaan. En wat 'n wonderlike ondervinding. Ek gaan julle sal sien by die inleiding en ook nou gaan ek vir julle so 'n paar net foto's wys van werk wat ek mosaïekwerk gedoen het. Wat ek oomie gedoen het daar. En toe praat ek met die naam van Richard. Richard. En ek vra vir hom, praat met hom oor die inspirasie in sy hart vir hierdie werk wat hulle gedoen het. En toe sê hy iets wonderliks vir my wat ek graag wil aanhaak. Hy so 'n reeksie waarna ons miskien bietjie gaan kyk. Ons vra vir hom rondom die werk en die mense wat kom kuier daar, kom kyk na sy werk en onder daar ander mense se werk ook. Hy sê die volgende, hy sê, dit doen my hart goed om te sien hoe kyk die mense na my, na die werk. Baie hard gewerk, maande gewerk aan hierdie spesifieke uitleg en kunswerk. Maar hy sê dit doen hom goed as hy sien die mense kom kyk. Hulle kom van oral af. Hy sien hulle skryf oor die werk. Dit doen hom goed as die mense kom kuier. En vir 'n oomblik het ek daaraan gedink aan ons verhouding met God en sy verhouding met ons. Wat is die dinge wat ons doen wat God se hart goed laat voel? Ek weet ons kan nie iets byvoeg by sy genade nie. Maar dit lyk so asof daar ook iets is wat ons kan doen wat God behaag. Ons lees hier in vers 19 van Hebreërs 10 wat sê, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom van God in te gaan deur die bloed van Jesus. God stel ons in staat om 'n verhouding met God, met hom te kan hê deur sy seun, 'n persoonlike verhouding dat God behaag om vir ons daai pad voor te berei. En sê Here, wat kan ons doen om ons vreugde en blydskap en onder andere dankbaarheid te kan betoon dat U vir ons so goed is. Daar in Hebreërs 10 dan verder is daar so 4 gedagtes wat ons miskien so in die volgende paar weke gaan hanteer rondom. Hy sê in vers 22, laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid, die harte deur die besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete, 'n liggaam wat gewas is met rein water. Daar's nog 'n ander paar, laat ons toetree, dan sal ons sal so doen in die volgende paar weke, maar die kosbare gedagte te sê, kom ons tree tot God met 'n opregte hart. Hy stel ons in staat om 'n verhouding met hom te kan hê, en nou kan ons 'n oop en 'n opregte hart. Is dit nie kosbaar nie? 'n Hart wat erken dat ons is gesond voor die aangesig van die Here. So rukkie terug het ek so deur 'n oulike ding gegaan, en dan raak 'n mens mos baie dankbaar vir gesondheid. In die oggend as ek opstaan nadat die Here my geseën het en gesond weer kan wees, staan ek op met 'n dankbare hart om hom dankie te sê dat hy my gesond gemaak het. Hoe meer kan ons God nie loof en eer vir die feit dat ons aangeraak het en ons nou direkte toegang tot sy troon. Dit is wat Jesus vir ons kom doen het. Hy skep in ons die vermoë om 'n opregte en waaragtige hart te hê, 'n hart wat in waarheid is en opregtheid is en reinheid is. Stel hy ons in staat. Denk maar die kinders van die Here die moeite doen en ook in 'n lewe staan waar sê Here, ons wil in 'n eerlike verhouding met U staan. Dankie vir die voorreg om te gaan na U troon toe. Maar meer as 'n dankie dat U ons hart skoon maak en ek met 'n rein gewete voor die aangesig van God kan staan. Is dit nie wonderlik nie? Ons vra dat die Here vir ons help om so te leef ook, dat ons opregtheid voor hom sal wandel in sy kosbare teenwoordigheid. Kom ons bid net saam. En Here, so wil ons vanmôre kom dankie sê aan almal wat luister na hierdie video van dit wat U vir ons kom doen het. Here, nou vir 'n oomblik dink ons hoe U seun vir ons aan die kruis gehang het. En vir ons in staat gestel het om te deel met die sonde in ons lewe, die rebellie teenoor U. Dat ons kan deel, Here, met die verhouding met mense rondom ons. Dat ons in 'n rein verhouding met mense kan lewe waar ons waarlik vergewe, opreg liefhet, mekaar bystaan. Dankie, Here, vir die voorreg dat ons ook kan deel in 'n energie, in 'n organisasie en 'n ondervinding. Dis, Here, ons wil moeite doen met die krag wat U vir ons gee om rein voor U te lewe. In hierdie dag, Here, kom raak ons harte aan. Dat daar vrede in ons binneste sal wees. Ons offer onsself opreg voor die aangesig. Sê, Here, hier is ons. Maak met ons net wat U wil. U is ons Vader, U is die Seun wat ons gesterf het, en U is die Heilige Gees wat ons kom leer wat waarheid is. En ons herinner, Here, veral ook wat Jesus vir ons kom doen het. En daarvoor eer ons U. Amen. Kan ek vandag vir jou uitdaag met net een enkele saak? Maar kyk 'n bietjie in jou hart in hierdie dag. Wat is ding wat die meeste skeiding maak tussen jou en God? Ek wil sê ons het 'n gemeenskap met ons hê, maar ons sonde bring 'n skeiding. Jesus het ons vrygekoop. Moenie worstel met daai ding en aanhou worstel. Kom bring dit vandag na die Here te sê, Here, vandag lê ons hierdie dinge by U voete neer. Ek wil graag in 'n rein verhouding met U staan. Kom ons eer die Here. Kom ons maak vir die Here soos daai man ons nou gesê het. Hy voel goed wanneer hy sien hoe kom kuier die mense daar. Dit behaag God, my vriende, wanneer ons sê ons wil in 'n rein verhouding met ons Hemelse Vader leef. Totsiens. Ons volgende week weer mekaar sien. En mag dit wees dat ons nie nog weer so koud kry nie. Mag die Here vir ons seën. Kom ons wees lief vir die Here, want hy is mos lief vir ons. Totsiens. Keep your eyes on what your goal is and your feet on solid ground. Take this with you where you go. You are love, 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 love. You are loved, yeah, you are. You are love, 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 love. You are loved, yeah, you are. Might you walk courageously through the valley of your doubt. Might you always strive to just keep believing in yourself. When the trouble comes, and it will.